Dit is baie maklik om vir 'n kind 'n kondoom te gee en te sê hoor hierso, wees veilig. Maar verstaan daai kind wat dit beteken? Ons is hier in Bothasig by die Hoërskool Riverside College waar alle leerders van graad 8 tot 12 vir die afgelope 10 dae elkeen 'n baba moes versorg. Dit het deel gevorm van hulle lewensoriëntering kurrikulum. Met die projek was dat ons die kinders sou laat verstaan hoe dit voel om 'n tiener te wees wat swanger is of wat toe nou 'n kind het. Sodat hulle kan besef dat die tyd wat dit inneem baie meer is net as 'n uur of twee 'n dag. So wat ons goed doen, ons het vir hulle SMS'e gestuur deur die dag en deur die nag. So deur die nag vir hulle gestuur, 1 uur, 3 uur, 5:45. En dit was die ding wat hulle die meeste gevang het, was die feit dat hulle moeg was. En elke keer wat hulle sê nou maar moes voeding doen, dan moes hulle vir ons sê hoeveel melk hierdie kleintjie gedrink. Hulle moet terug SMS en hulle het 5 minute tyd om dit te doen. I learned that children are not the cheapest. It costs a lot. Like, I thought that you can just make do with what you have, but you can't. You need a lot of stuff, you need a lot of creams and... I'm not going to have a baby very soon. Not very soon. I'll wait till I'm financially secured, I'm ready for the child, then I'll maybe decide on it. Ek is Annika Maree vir Netwerk 24 in Bothasig.